Welkom by Woensdagwoorde. Wat 'n aangename voorreg om weer so 'n bietjie saam met u te kuier. Ek het vir Letitia hier by my. Letitia gaan ook nou net met u so 'n bietjie gesels oor ons kunstefees. Maar kom ons gesels net eers oor die afgelope vakansie. Die boodskap wat ons kry by baie van ons lidmate is dat hulle die vakansie geniet het, uitgerus is en dat die werksaamhede hervat is. Nou, so hier by die kerk ook. En ons skop Sondag eerskomend af met 'n groot geleentheid. Dis die gemeente se verjaardagviering. Die gemeente is gestig die 27ste Julie 1971 en dis ons 54ste verjaardagviering. Wat 'n besondere geleentheid, soveel jare van genade en ons is diep dankbaar daaroor. So kom ons gemeente bijeen, ons gaan dit feestelik vier. Die seniorkoor van die Laerskool Tosius tree by ons op. Hulle gaan vir ons voor met pragtige sang. Die besetting wat Rian vir ons gereël het ten opsigte van die musiekbediening is 'n besetting wat vir ons gaan lei in lofsang. En daarvoor is ons baie dankbaar en ons sien baie daarna uit. Kom ons gesels oor ons kunstefees. Ons kop die 23ste Augustus af. Antjie Krog wat hier optree. Ons is baie bevoorreg. Binneruim van Bloed, haar bekende boek. Iris Bester gaan met haar gesprek voer daaroor by ons boek en koek geleentheid. Wat die res van die kunstefees se vertonings betref, ons het dit reeds aan u bekend gemaak, stel dit weer bekend in die Welgenoot, in harde kopie en elektronies. Maar ons wil, dis hoekom Letitia hier is, sy het ingewillig om die groot taak op haar skouers te neem en sy het 'n baie bekwame span wat vir haar gaan help vir jaar met ons, wat ons noem ons feeskafee. Letitia, laat ek nou vir jou sê, baie dankie, daar is hulle klomp werk gedoen. Maar vertel vir ons, ek self is baie opgewonde oor wat kom. Ja, ons is, of ek is baie op bietjie op my senuwees, want ek het groot skoene om vol te staan. Tannie Karen Volskenk het baie goeie werk laas jaar gedoen. En uit dit uit was daar 'n wat Kunsuitstalling. Ja, kunsuitstalling, maar daar was ook mense wat graag wou gehad het die kunskafee moes die hele tyd oop bly. Ja. So ons het daai groot besluit geneem en ons spring nou in die swembad, 'n koue swembad. En ons gaan die hele 2 weke oop bly van die oggend 10:00 tot die aand 7:00 en dit sluit ook die Saterdag in wat die kindervertoning is. Ons sal later 'n bietjie daaroor praat. En ons is regtig bevoorreg om 'n barista te hê vir daai volle 2 weke. Dankie vir daardie rede. Red cappuccino's, neet, melkies, alles gaan daar wees, koffie, alles dit, en dit gaan vir ons ook baie help. Nou in daai lig, ons het helpers nodig. Ek het al 'n paar helpers, maar almal is welkom om te help of op 'n bydrae te lewer, so hulle kan my net kontak. En ja, daar's baie lekker goedjies. Ons het nog 'n vergaderingkie om die spyskaart bietjie te verfyn. Maar hierdie jaar, danksy Dominee en Hannelie, het daar so 'n oulike idee uitgekom. Daar gaan opskiet etes wees. Soos in die week, gedurende die week waar daar nie shows is nie. En ons is baie opgewonde daaroor, so ons gaan werk nog daarna en ons sal julle daarvan vertel. En ek dink dis min of meer vir nou. Dis min of meer die regte ding vir nou. Ja, ekskuus. Jy kan agterkom, ons is opgewonde. Ons is baie op ons senuwees ook. Maar die die feeskafee, ons noem hom hierdie jaar die feeskafee, is van die 25ste tot die 29ste oop en ook die Sondagvertoning vir middagete en weer van die 1ste September tot die 6de September. Maar ons sal alles nog verfyn en julle laat weet, maar ons wil net so lank laat weet, daar gaan 'n feeskafee wees. Dankie Letitia, waardeer baie. Sien u graag by die kunstefees en by ons feeskafee.